Goeienaand geliefdes, baie welkom vir vanaandse uitsending van Randhart Vol Evangelie Kerk. Ons wil u regtig verwelkom en ons is dankbaar dat u ingeskakel. Ons vertrou ook dat die bediening van die woord vir u tot groot seën en versterking sal wees en activering van u geloofslewe. Prys die Here. Geliewe, kom ons sluit ons oor. Vader, baie dankie vir u kostbare woord wat ons oproep om altyd gereed te wees. Om verantwoording te doen, maar nie net verantwoording te doen, Here, om gereed te wees wanneer u spreek en ons dit doen. Vader, help ons, gee ons die genade, gee ons die insig en die begrip, asseblief, Here, en ons dank u daarvoor, in die lieflike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Halleluja. So ek wil vanavond mee praat, ek wil so 'n bietjie met 'n reeks begin oor gereedheid. En die thema wat ek vanavond wil gebruik is, maak jou dan nou klaar om te trek. Maak jou dan nou klaar om te trek. Geliewe, baie keer, en as ek doen hier die Bybel lees, dan Eksodus 14:14 sê die woord van die Here, as jy wees stil en weet dat ek vir jou veg, en so aan, en die tekst net daarna sê die Here vir Moses, wat staan julle nou wag, hoekom trek julle nie? En dit is daar waar baie keer die misvat kom. Ons kry die woord van die Here, maar ons moet begin, ons geloof activeer op die profetiese woord van die Here. En geliefdes, die tekst wat ek wil gebruik is Josua 1 vers 2, wat sê, my knegt Moses is dood. Maak jy dan nou klaar, trek deur die Jordaan, jy en hierdie hele volk, na die land wat ek aan julle, aan hulle, die kinders van Israel sal gee. En geliefde, my gebed is vanaand, dat daar regtig 'n desperaatheid in die kinders van die Here sal wees, om God te behaag. Werklik waar, dat daar 'n desperate grype sal wees, om die Here te behaag, om hom wel behaaglik te wees. Geliefde, is een ding om te sê, ek is 'n kind van die Here, maar is 'n ander ding, om die Here wel behaaglik te wees. Natuurlik het Christus vir ons die volle prys betaal, 'n prys om ons af te rond, sodat ons hom wel behaaglik kan wees, deur die geloof. Halleluja. Daarom is het vir my belangrik vanavond, om te sê, ek bid so die Here gee in die kerk daar die desperaatheid, om die Here te behaag, geliefdes. Daar is 'n spreekwoord wat ons baie gebruik, goed begin is halfpad gewin. En dis noodsaaklik, geliefdes, dat ons moet goed begin, maar ons moet ook goed eindig. Nou, daar was 'n liedjie jare terug, wat 'n groep gesing het, toe ek nog 'n jong seun was, wat hulle gesing het, do what you do, do well boy. En ek dink baie van u sal daar die liedjie goed kan onthou. Want die Here is begeerig om sy plan uit te rol, uit te voer en te volbring in ons lewens. Maar baie van ons gaan nie voluit en doen wat ons moet doen goed nie. Ons begin net 'n ding, of ons begin nie eers nie, ons besigtig dit net, vertel almal van God se groot plan, maar ons wat die saligheidsplan van God ken, doen niks daaromtrent nie. Natuurlik ontvang ons dit deur die geloof, maar ons wend dit nie aan nie, want jou saligheid begint nie eendag nie. Die oomblik wanneer jou siel gewederbaar is, wanneer die Here jou nuwe skepsel gemaak het, begin die saligheidswerk in jou lewe. Sekere dele is reeds afgerond geestelik, is jy volkome in Christus, en dan is het vir jou om deur die geloof, volgens daar die volkome afhandeling, wat reeds in die hemele plaasgevind het, om dan volgens dit te leef en te bestaan, op hierdie aarde, geliefdes. Maar ons gryp nie hierdie geleenthede aan nie. En my gebed is dan ook in hierdie oomblikke, dat ons hierdie geleenthede sal aangryp. Want die Here Jesus, terwyl hy aan die kruishout gehang het, het hy ten laaste uitgeroep, dit is volbring. Hy het die volle prys betaal. Halleluja. Sodat ons vervulling kan kry, geliefdes.
Halleluja. En ons merk so ook hier in die geval van Josua en Israël, met betrekking tot die beloofde land van Kanaan, geliefdes, hulle moes hier die land in besit gaan neem, dit wat die Here vir hulle beloof het, geliefdes, en net so ook die kerk in hier die aanduur, het sekere aspekte wat in besit moet geneem word. Daar is nog steeds koninkryke wat moet val, geliefdes. Ons werk saam met die Here. Sy koninkryk bestaan tot in alle eeuwigheid. En die Here wil hê ons moet begin besig raak met sy koninkryk sake, siele om in te bring, geliefdes. En so kan die mens nou aangaan. Maar ek of u sê, ons behoort ag te slaan op die plan van die Here, geliewe, om klaar te maak, om dit gelowiglik te volg, dit wat die Here vir jou beplan het, dat jy kan dit bereik, dat jy die volle potensiaal, die klimaks van jou geloofslewe kan beleef in Christus Jesus, want die beste lê nog vir jou voor. Maar voor ons begin, is het belangrijk dat ek en jy sy plan moet verstaan, ons moet begrip hê daarvoor. Die skrif verklaar duidelijk, en na die dood van Moses, die knecht van die Here, en die Here met Josua, die seun van Nun, die dienaar van Moses gespreek, en gesê, my knecht Moses is dood, maak jou dan klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk na die land wat ek aan hulle, die kinders van Israël sal gee. Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het, van die woestijn en hierdie Libanon af, tot by die groot rivier, die Eufraat rivier, die hele land van die Hittite, en tot by die groot see in die weste, sal julle grondgebied wees. Een belofte van die Here, en Josua moes hier die belofte in besit neem. Halleluja, hy was geroep vir dit. Na die dood van Moses, wou God Josua laat besef, wat sy plan met Israël is, dat sy plan met Israël nog steeds onveranderlik is. Al het Israël die Here gefaal, geliewe, het die Here hulle nie gefaal nie. Terecht sê Paulus in die Nieuwe Testament, skryf in Timoteus, God bly getrou, al is ons ontrou. Wat 'n wonderlike belofte, geliefdes, prys sy wonderlike naam. Ja, die Here wil sy plan volbring, geliefdes, al het Israël menige male hom gefaal. En nou het so met ons ook, ons ou plannetjies, geliefde, ons planne van vervulling, voorsiening en doelwitte, is menige maal, geliefdes, gebaseer vanuit ons onkunde met betrekking tot Godse plan, geliefdes. En dis wat ons baie keer misvat, maar Godse plan is gebaseer, geliefdes, op sy volkome voorkennis en sy goddelike wysheid. Halleluja! Loof die wonderlike naam van die Here. Van Egypte tot in Kanaan het die Here precies vooruit al geweet wat sou gebeur. En net so, God het begeer dat hulle die volheid van sy seëninge sou beleef, geliefdes. Net so kom die Here en hy begeer dat ek en jy sal besef, ons is geseën in Christus Jesus, en dat ons die volheid van daar die seëninge in Christus waarachtig sal belewe, geliefdes. God wil dat ons in sy plan en sy majesteit moet kan beleef en ervaar, geliefdes. Die skrif verklaar, niemand sal voor jou stand hou, al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gespreek het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe, wat ek julle vaders met die eed beloof het, om aan hulle te gee. Wees net baie sterk en volmoed om nauwgezet te handel, volgens die hele wet wat Moses my knecht jou beveel het. Wyk daarvan nie af, rechts of links nie, sodat jy met goeie gevolg kan handel, oral waar jy mag gaan. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nacht, sodat jy nauwgezet kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in jou wee voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God
is met jou, oral waar jy heen gaan, prijs die Heere, te samen met Godse plan, voorzien hy altijd die bedoeling en die kracht van sy majesteit in ons strewe, geliefdes, om hom te behaag. Geliewe, wanneer ek en jy ons self begin behaag, dan vat ons mis. Die hele leven gaan alles om die Heere te plezier. Jij is geskep om God te plezier. Geliefdes, jij is geskep om God te behaag. En daar behoort in mij jouw hele wezen een desperate grijpen te wees om die Heere te behaag. Niet mijzelf te behaag nie. Nieuwe Testament is vol dat ons niet onszelf moet behaag nie. Geliefdes, ek wil vir jou sê, ons moet waak daarteen, geliefdes, dat ons niet begin strewe in ons eie kracht om plannen te laten vergestald, wat nooit Godse plan is nie, geliefdes. Ons moet oppas vir opinies van mense. Ons moet oppas vir percepties van mense. Ons moet oppas vir hierdie goed, geliefdes, want daarna sal daar een tragedie kom, as ons nie doen wat die Heere sê nie. Ons sien in die Oud Testament, toe die volk gemurmureer het, toe die volk is hulle deur slange gepik, toe die volk daar teen Moses en Aaron opgetrek het, en die aarde oopgeskeer, en sommiges het daarin deur vuur verdelg. En so kyk ons, wanneer mense murmureer, wanneer mense hulle eie percepties vol, geliefdes, wat is die gevolge? Ek wil sê, waak teen persoonlijke opinies. Laat die woord van die Heere altyd die basis weet waar volgens jy wil vergelyking stref, geliefdes. Net so vergestel God ook sy plan, nie deur sogenaamde groepsdruk nie. Ek wil vir u sê, ons moet oppas. Mens kan baie maklik val deur hierdie groepsdruk. Ons moet eerder streven om die Heere welbehagelijk te wees, geliefdes. Werkelijk waar, Godse kracht en majesteit werk slechts binnen die verwijzingsraamwerk van sy plan. Niet die mensen plan nie, sy plan, geliefdes. Let op Josua 1:5-9. Niemand zal voor jou stand hou. Al die dagen van jou leven nie, soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Vers 9, het ek jou nie beveel nie. Wees sterke volmoed, wees nie bevrees of skrik nie. Want die Heere jou God is met jou oral waar jy heen gaan. Wanneer ons in die plan van die Heere volg, het ons altyd die versekering dat God met ons is. Liewe, God wil dat ons in sy plan ook sy beloning moet raak sien. Dit is so belangrik. Die skrif verklaar, toe het Josia aan die oprustigters van die volk bevel gegeen gesê, gaan die laar neer en gee in die volk bevel en sê, maak vir julle padkos klaar, want oor 3 dae sal julle hier hierdie Jordaan trek, om die land in besit te gaan neem, wat die Heere julle God aan julle gee om in besit te neem, geliefdes. Terwyl God ons besiel om sy plan as kerk te vervul, moet ons voortgaan. Ons moet begryp wat is die Heere se agenda. Ons moet begryp wat is die Heere se doel, geliefdes. Halleluja, om God se plan, sy doel te vervul, moet ons klaarmaak om te trek, geliefdes. Ons moet gereed wees. Paulus sê, geen soldaat raak verstrengeld in die bekommernisse van hierdie wêreld nie, want dan kan hy die een wat hom vir sy leer gewerf het nie tevrede stel nie. Daar mag baie dreigings wees, maar wanneer jy Godse woorde en sy plan aan jou geopenbaar is, volg dit na en jy weet, jy staan vir dit wat reg is. Israel moes gereed maak om die vervulling van Godse beloftes te beleef, geliefdes, om hulle beloning te verkry, om in oorvloed te kon lewe. Israel moes voorraad versamel. Hulle moes hulle harte voorberei om Godse wonderwerke en majesteit te kan aanskou, want ons harte is baie keer stom, soos die disippels op die bootjie, waar die Heere hulle verwyd het, of hulle gesê het, julle harte het stomp geword, geliefdes. Hulle moes hulle self voorberei om Godse belofte in ontvangst te neem, geliefdes. Ek wil afsluit, God verlang om te sien die ontvanklikheid in my en jou harte, geliefdes, met betrekking tot sy plan, sy majesteit, sy erfenis, wat daar vir ons is, ons beloning.
Ons afsondering met betrekking sy plan is die reflectie, die reflectering van ons voorbereiding ten opzichte van sy zaligheidsplan, geliefdes. God heeft voor elke individu een speciale plan om te vergestalt. Maar ons moet klaarmaak, ons moet trek, ons moet begin, die proces moet begin. Twee sondae terug, die woord van die Here uitgekom vir hierdie gemeente. The move is on. The movie's on, my brother, the movie's on, my sister. En dit het gekom, en die woord van die Here sê in 1 Kronieke 14:15, as jy gereis van voetstappen in die toppe van die balsambosse hoor, trek dan uit vir die geveg, want God het voor jou uitgetrek om die leer van die Filistyne te verslaan. Dapper kind van die Here, come on, kom ons begin trek in die oorwinning van die Here Jezus. Kom ons begin in besit neem, wat die Here voor ons reeds door Christus in besit geneem het. Kom ons begin in die geloof opstaan. Dis nou die tijd. The move is on. Kom aan, kom ons maak gereed. Kom ons vat handen, kom ons ondersteun. In die gemeente, maar ook in ander gemeentes, dat die werk van die Here kan vooruit gaan. In die naam van Jezus Christus. Amen. Vader, baie dankie vir die genade. Bid dat die woord mense sal geloof sal activeer en mense sal opstaan en saam in die oorwinning van Christus sal begin volg. Is my gebed in Jezus naam. Amen.